Marcus vertel dan dat Jezus nog steeds bezig is om in een noordelijke richting te reizen samen met zijn disciples. In die dorpje Bethsaida genees hij een blinde man. Dit is een verhaal wat net Marcus vertel. En hierdie genezing stem in sommige opzichten ooreen met Jezus' andere genezingswonders, maar is ook uniek in andere opzichten. Anders als gewoonlijk spreek hy nie net een woord nie, maar vat hy die blinde man aan die hand en lei hom uit die dorp uit weg, spoeg op sy oë en sit dan sy hande op hom. Nou tot hiertoe stem ek nog ooreen met die genezing van die dove man met een spraakgebrek waarvan ons in Markus 7 vers 13 tot 37 gehoor het. Maar voor die eerste en enigste keer genees Jezus nie hierdie man op een slag nie. Sy sigkeer net gedeeltelik na hom toe terug, nadat Jezus die eerste keer sy hande op hom gelê het, sodat hy mense sien rondloop soos bome. Eers nadat Jezus die tweede keer sy hande op hom gelê het, kan hy duidelik sien. As een mens dan nou gedagte hou wat Jezus so pas tevore aan sy disciples gesê het, het julle oë en sien julle nie, het julle ore en hoor julle nie, dan kry hierdie genesingswonder ook een dieper geestelike betekenis. Die Bybel gebruik dikwels die beeldspraak van blindheid om ons geestelike toestand voor redding te beskryf. In een van sy bestraffings van die Fariseërs beskryf Jezus hulle ook as blind. Dit is dan ook hoe hy sy disciples se klein gelowigheid in die voorafgaande gedeelte beskryf het. Die context van hierdie genesing en die manier waarop Marcus die wonderwerk deel, maak het duidelik dat Jezus ook bedoel het dat hierdie wonderwerk as 'n illustrasie moet dien, eerstens vir sy disciples, maar ook vir ons, van die belangrikheid daarvan om ons oë ten volle oop te maak. Ons word allemaal geestelik blind gebore en Jezus is die enigste een wat blinde oë kan oopmaak. Het is asof Jezus deur hierdie twee fase genesing gesê het, dat die disciples dof begin sien het. Hulle was nie in totale duisternis soos die heidene of die fariseers nie. Hulle oë het baie van die wonderlike dinge van Christus aanskou, maar hulle het nog nie duidelik gesien nie. As hulle gevra is om Jesus te beskryf, sou hulle dalk ook gesê het, in werklikheid sien ek 'n magtige eikeboom rondloop, maar ek verstaan nie regtig ten volle wie hy is nie. Dis 'n tema wat nog herhaaldelik na vore sou kom in Jezus' gesprekke met sy disciples. Selfs na sy opstanding uit die dood en sy verskyning aan hulle, het hulle nog met moeite geglo dat dit werklik hy was. Eers na sy hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Gees het hulle oë werklik oopgegaan. Maar as ons ontdek met hoeveel geduld en begrip Jezus sy disciples geleer het, totdat hulle werklik gesien en geglo het, dan kan ons maar net dankie sê, dat hy ook soveel geduld met ons het. Kom ons bid saam. Heere Jezus, baie dankie vir u liefde, u genade, u omgee, maar vooral u geduld en u sagmoedigheid met ons. Ag Heere, ons is so traag om te leer. Ons sukkel so om opreg te vertrou en alles in u hande oor te plaas. Wees maar nog 'n bietjie geduldig met ons en vergewe ons, Here, as ons elke keer terugval in ons ou gewoontes. Dankie dat U dit vir die disippels gedoen het en ons kan glo dat U dit ook vir ons sal doen. In Jesus se naam. Amen.